On the right-hand side, the Constance error is giving the Samoans an attacking line of tackle. Schwager to the top. Takes one against the draw. Hallo Vincent, vertel vir my 'n bietjie, wat het jy vandag hierso by die rugbypark in Bellville? Maar ek ons sit so 18 jaar gelede het hierdie ding hier gemaak. Ek noem hom 'n karretjie. En ek het op en toe maak en ek het 'n beker later in gesit. Dit sou vir die Wêreldbeker of WP as WP teen die Sharks speel en die Bulls speel. Maar ek het spesiaal so gemaak as jy hom afslaan, dan gaan jy hom toemaak. So hoe kan die mense agter jou sê, as die mense vir jou sê sit, dan maak jy jou vlak toe en jy almal kan sien wat aangaan by die kant. Okay. Al die rugby kyk. En dan wanneer jy in die vla insit, hoe werk dit? Ja, net druk hom net deur in die gaatjies in. Dan maak jy vla oop. En ek gooi my karretjie in. Dan vat ons hom, dan draai ons hom. As die mense weer sê sit, dan kap jy hom terug. Maak hom toe en jy trek alles weg. Dankie. Nee, ek het nou vir elke vanaf 'n WP, ek het WP vla, Suid-Afrikaanse vla, ek het Stormers vla. Dis al vla wat hier ingaan en die Springbok vla. Daar gaan nie een ander vlag hier in onder my nie. Dis fantasties. Vincent James van Monte Vista, baie dankie hoor. Dankie hoor. En wat dink julle van die wedstryd sover? Ek is van Bloubergstrand. Die game is hit en go, maar hulle moet ons optel. Okay, dink jy hulle sal optel? Ja, baie beslis. Baie beslis. Hulle het nou halftyd gehad, so nou sal ek snorre vir hulle vertel wat hulle doen. Okay. En jy, wat is jou indrukke sover? Ek dink ons gaan nog 'n wen kry, definitief. So. Kyk, hulle speel goed, nee, maar as my senuwees dit net gaan kan hou, dan het ons dalk 'n rede om te win. Okay, nou wat doen jy om daai senuwees onder beheer te kry? Ek sit en knyp myself vir 3 ure langs my stoel. Dankie julle. Dis nou halftyd. Styf. Hoekom sê jy so? Nee, jongens, is groot. So waar is dit nie groot? Nee, ek het tyd vir daai. Ek het tyd vir daai. Jy kan sien ons Samoans gaan geniep sit. Ja. Opgebol heel. Hulle speel nie rugby nie, hulle speel vuil. Hele game is te los. Is die game te los? Hoekom sê jy so? Defending is hard. Yes. Is baie los. Hulle speel te veel van die bal af. Ja, nee, praat sinnig. Ja, feite. Dis feite. Ou kan nie so 'n game wen nie. Ou kan nie so 'n game wen nie. Ek speel ek kyk die ou met die min hare my. Ja, gaan die ding doen op die ou end. Daar 60 minute kan jy nou daar was. Ja, vandag. Ja, daar 60 minute gaan ons hulle pak slaan. Ek sê daar is ten minste hier die 33 kom. Ou snorre kan wat sin. Ou William.